Wow, dit is baie, baie, baie mooi. Dankie vir al hierdie moeite. Dit lyk baie lekker. Wat is hier om te drink? Dit Powerade en Coke. Oh. Nee, man, daar's blomme kyk in die middel. Okay, daar's 'n bottel wyn. En ek het brandewyn ook daar ergens weggesteek dalk. Weggesteek. En sap. Okay, so ek moet tussen die kussings weer gaan grou. Ja, dis 'n soek tog. Okay, wel. Dit klink baie lekker. En hierso, wat is hierdie ding aan die regterkant? Is dit 'n speaker? Ja, dit is 'n speaker en 'n projekter. Projekter? Yes, so die idee was om dan Afrikaanse musiek of enige musiek eintlik te speel met 'n musiekvideo in die agtergrond. Wel, ek is dumbstruck. Hierdie is baie, baie mooi gedoen. Hierdie gaan nou lekker eet wees. Ek hoop so, wel is bietjie anderste, want ek het in die begin gesê ek hou van anders te wees, so dan moet ek maar dinge anders te doen. Nou wat is hierdie menu dan wat hulle vir my gestuur het? Dit is deel van dit, so ek het gedink mens kan braai, mens kan lekker vroegmiddag begin, lekker braai, tyd saam spandeer, sokkie tussen deur die braai. T-bones, rashers, potato bake, wat lemoenslaai, ek het nog nooit uit in my lewe geëet nie. Dit is actually, ek moet sê ek het dit gaan opsoek en is actually nie te moeilik nie en dit lyk lekker. So die watlemoene saam met komkommer en dan feta kaas en dan 'n lekker sousie en dan ja. Huh. Okay, is dit klink interessant anders. Dit klink vir my ook interessant. Ja, wel. Een van my vrae hierso was like 'n interessante verskillende kossoorte en duidelik, ja. Ja, ek doen. Okay, s'mores, so daar is duidelike vuurtjie ook na by ons, wyn, sap en drannewyn. Ek weet ek het verkeerd gespel, sorry. Ag, is eintlik. Ek dog gaan vir try my nou uitvang hierso, ek sê nee, ek gaan sê drannewyn, ek gaan nie wat. Nee, daar was 'n honest human mistake. Sien sin vir humor, hier gaan ons. Ja, nee. Wel, 10 uit 10 vir alles hierso. Dit lyk soos uitstekende tyd. Baie baie dankie, ek waardeer dit. Dankie vir jou. En het jy gesien ons swembad in die agtergrond indien dit bietjie warm is? Ek meen dit is somer of amper somer so. Vandag was verskriklik. Vandag het dit in die 30s en gehardop hierso. En ek was die hele dag buite. So daai is nou perfek wees. Ek sit eintlik ewe nou hier in 'n wifi en soos 'n swembroekie. So ek is dressed for the occasion. Jy sien dit sou nou absoluut perfek gewees het. Ja. Dit sê, maar dit lyk verskriklik donker daar by jou hoor. Dit was actually laat die aand geneem, vroeër of gister. Gister. Okay. Dat mens die fairy lights effek kan kry, maar ja. Ja, ek hoor dit sê ja. Ja. Ja, dit lyk baie nice. So wat is jou gunsteling movie dan? Titanic. Titanic. Oh, ja. Mic drop. Ja. Daai is 'n goeie keuse, daai is 'n bitter goeie keuse. Nee, mense vergeet hom baie keer want hy's in 1997 wat hy uitgekom het, maar ja. Kom ons sê jy was nou by my, dan sou ek nou Titanic in die agtergrond opgesit het met daai projektor. Imagine, yes man, it's a long movie. Dis oor die 3 ure en daar jy praat van sadness, dis daar baie hartseer scenes. Maar yes, ja, dit, elke keer, as ek net verby die screen, verby die TV loop, wat dit speel, dan sal dit my aandag gryp. Elke keer, ek sê soms, of jy luister radio en dan speel een of ander Celine Dion liedjie, en dan dink jy aan Titanic. Yes, ja, dit is dus gister my gebeur, en kyk. Toe sê hulle nog op die radio, ja, die ding was Celine Dion, hy het nie eindelijk van die liedjie gehou, blijkbaar nie, en toe vat sy hom op die first take, want sy wou het nie weer doen nie, en dit was dus die take vir die movie. Ek weet nou waar dit is, maar dit was op in KFM wat hulle dit gesê het. So, ek het dit nie geweet nie, dit is interessant. Ek ook nie. Ek het ook nou nog nie gefact-check nie, so ek praat onder korreksie. So dit is huiswerk vir die aand om te gaan kyk en op te let of dit die waarheid is, want dit sal interessant wees om te weet. Ja, maar ja, jy het gesê jou gunsteling seisoen is lente. Lente. Jy sien die feit dat ek dit kan onthou het, is hoekom ons dit net gemaak het. Maar hoe voel jy dan, wat is jou gunsteling seisoen? My gunsteling seisoen, is definitief ook lente. Maar ek praat van hoe stadig ons deur die blitsvraag gegaan het.
Oeh, sorry. Ik zal volgende keer meer op het wees, vinniger antwoord. Maar ja, so nee, ek love lente. Dit is een great seizoen om net uit die koue uit te zien hoe die son weer appear en ja, ek love het. En Vooral die ek kleur. ja. Ja, wel, ek moet sê, hierso in die Kaap begin goed dood gaan in die somer. So ek kom van op bo af van Potch af, so daarso begin goed wat kerk droog en dood is, lewe kry in die lente. Dis baie waar. Dis so waar. Ja, soos hierso gaan het nou weer helemaal teenoorgestelde hier in die Kaap wees. Mis jy soms dan Potch? Ja, jy is baie. Ja, ek het al baie overweeg om actually terug te trek. Maar, ja, dit is een groot skuif om nou weer te maak. Dis waar, ek wil nou net jou vraag, het jy al oorweeg om terug te trek, maar jy het nou net al geantwoord, so. Ja, nee, ek sal definitief, as die regte geleentheid vir my daar is, en die stars align, en dan sal die wind my definitief kan terugvat, en daar, ja, maar ek sal hier ook blij, so ek moet sê, dit is lekker om hier te bly, en is lekker om daar ook te bly. Ek denk, jy is een plek in Zuid-Afrika waar ek nie sal bly nie, is KwaZulu-Natal, of Limpopo, of Noord-Kaap, daar is niks. Daar is die basic hier die drie provincies, die rest is fair game. Is wel het punt wat jy maak. Ja, en jy is daar, jy kom van Mpumalanga af en jy is mos nou tans in Potch, is daar, het jy al gedink om Kaap toe te kom, rond te trek? Dit hang ook af van geleenthede, werksgeleenthede en ja, ek is maar oopkop oor als, maar die plek want ek eigenlijk met 'n seer hart wil gaan is Nelspruit. Nelspruit, okay. Ja, de Nelspruit is ons maar naby aan die Krugerwoudtuin en ek is ons maar boskind, so. Okay. Ja, maar ek is nog steeds oopkop oor Kaap of kom ons sê Limpopo in het wendag nie, want ek nie veel aan nie, maar. Was jy al baie so okay. In die Kaap, het jy al soos baie in Suid-Afrika rondgetravel, vooral of soos KwaZulu-Natal daai dele gesien? Eigenlijk nog nie regtig nie. Ek was, op school was ek deel van landsdienst, dit klink nou verskriklik, maar ek was deel van landsdienst, en ons het elke jaar het ons ons maar na provincie toe gegaan, so ek was al in PE, Kaapstad self, ek was al in KwaZulu-Natal, en ek dink, en Stellenbosch, en ek dink dis hoe ver het strek. Is dit? Okay, so jy was nog nie vir extended tye wat jy soos kon rondtravel in die Weskaap, of KwaZulu-Natal, of soos, jy doen nie gereelde traveling nie. Nee, maar ek sal baie graag wil, soos een van die plekke wat ek so graag wil sien, is Knysna. Knysna, yes, ja, dit is bitter baie mooi daar so. Ja, dit is letterlijk daar waar Weskaap en Ooskaap, amper meet. Ja, dit is baie mooi daar so. Dit is nou een van my bucket list items, wat ek graag sal wil bereik. Jawel, ja, ek wil eindelijk nog vraag, as daar iets is wat jy, is daar iets wat jy al lang al wou probeer het, maar net nog nooit het, nog nooit kans gekry het, of nog nooit gedoen het nie? Iets wat jy al lang al baie graag het? Ek denk jy gaan vir my lach as ek nou vir jou sê, maar ek wil baie graag som dolfijne swem. Oh, genius, dus daar is die eerste ring wat in jou kop opgepop het, om som met dolfijne te swem. Is so funny, ek het gesê, kom van my lach. Ja, wel. Maar wow, daai is omtrent. Ek het nog nooit my lewe aan gedink nie. Hierdie is die eerste keer wat ek dit oorweeg. Dis regtig nog altyd een van my grootste drome, maar geleenthede was nog nie daar nie, maar daar gaan nog 'n geleentheid kom en ek weet het, so ek is maar geduldig. Ja. So, ja. Is jy okay? Ja, maar ek seker hier sal definitief in Suid-Afrika plekke wees wat hulle jou dit kans gee om dit te doen. Ja, want het hulle nie Oshaka toegemaak nie, want ek weet mens kon dit daar doen, maar ek dink, ek weet nie, ja, ek weet wat die omstandighede doen. Ja, ek is ook nie lekker seker nie. So, is al spesifieke rede hoekom dolfyne soms sê? So, dit is nou weer vreemde ene, maar hulle vra ons altyd wat jou gunsteling dier en al daai nonsens, so, ja. My gunsteling see dier is 'n dolfyn en hulle is net so intelligent en ek hou van, soos, die manier hoe hulle dink, en dis vir my regtig 'n mooi dier, so ek wil net een keer som hulle swem, en net voel hulle voel, almal sê hulle voel soos leer, so ek weet nou nie so lekker oor daai ene nie. Maar ja, dit is legit, dit is super slim diere, van wat ek ook al gehoor het, ek moet sê, hy was nog nooit naby aan een, actually.
Ek ook nie. Ah ja, is ek hoor dit in jou stem, jy wil so graag. So graag. Ja. En jy op bucket list iets wat jy dink, joh, jy wil hierdie eendag doen. Ja, yes, ek wil nou al vir die laaste jaar en 'n half, 2 jaar, maybe is dit al op my kop om Kilimanjaro te klim. Sjoe. Ja, joh, daar is 'n goeie een. Ek wou dit eintlik al lank al gedoen. Dit is belaglik dat ek dit nou nog steeds nie gedoen het nie. Maar ja, die maar ding is, ek, goeie een. Jy's 'n korte, lekker, solid persoon om dit saam met te doen, want jy's ek het al so baie mense gevra om te ken hulle uit oor klomp verskeie redes. Ek hoor, ek hoor. Maar daai is actually iets om te oorweeg of soos ek het nou weer ook nie aan daai gedink nie, want gewoonlik is mense se antwoorde nie 'n skydive of bungee ja. Jump of oef, nee, daar's geen ek wil nie iets sommer doen wat ek absoluut geen beheer oor het nie. Soos daai tipe goed. Wel, soos om buite vliegtuig uit te spring en te hoop die stukkie materiaal bo jou vang lig. Ek meen dit ek sal dit nie ooit doen nie. ek sien nou nie 'n oracle nie, so wie weet wat die toekoms in lê, maar hier waar ek nou sit, kan ek nie dink dat ek ooit in 'n situasie is waar ek dit sal doen nie. Ek moet met jou saamstem. Ek sal nie uit iets uitspring of van iets afspring nie. Ja, nee. I mean, ja, nee. Daai materiaal, soos ek sê, materiaalkie om lig te vang of 'n stukkie rubber om jou reg terug te snap. Ja, nee. Ek kan nie dit vertrou nie, maar om soos berge uit te klim en sulke tipe goed, jy kan oefen daarvoor. Men tegnies as iets fout gaan, is dit half jou skuld want jy kon besluite anders neem. So, ja. Maar ja, daai is definitief iets wat ek al lank kan dink. Sien maar, nou het jy nou iets op my bucket list opge-add. Ja, weet jy wat se land is Kilimanjaro? Jo, ek het hierdie geweet toe ek op skool was. Ja, dit is op in Tanzanië. Tanzanië. Okay, ja. Okay, so dis nou weer. Dis al letterlik as jy land. Weet waar die waar as jy soos Google die plek en dan kan jy soos van maps af sien massive daai berge is as jy na Tanzanië toe gaan. Ek het al baie so gekyk. Maar ja. So is dit in jou kom ons sê langtermynplan, korttermynplan? Ja, definitief korttermyn. Ja, dis definitief korttermyn. Ek sal ja, die perfekte seisoen is ook om dit te doen net vir die winter. So ek sal love. Ek het 'n vriend actually wat nou onlangs terugkom 10 minute wat dit al geklim het en hy is die enigste vriend wat ek weet wat dit fisies en finansiëel kan saam aanpak saam met my. So ek gaan by hom hoor dat ek tegnies wil ek volgende jaar April, Mei reël om dit te doen. So dit is definitief korttermyn. Ek het nie meer nou die dag weet hoe ek hierdie vraag uitgedink het, toe sit en dink ek nee, dit is nou tyd. Is nou tyd om Kilimanjaro te gaan klim. Ja nee, ek, en soos ek sê, al wat my keer is mense. Wat nie saam met my kan gaan nie, want ja, ek is fisies reg vir dit. Nou ja. Maar nou wil ek jou vra, het mens dan actually iemand nodig om saam met jou dit te klim of Ja, dit vat 'n paar dae ook van my navorsing. So jy het Sherpas wat maar saam met jou opgaan en wat vir jou kos maak. Dinge wat jy doen, jy kan jou eie kos en goed ook opvat. Maar ja, ek sal definitief een doen wat ek my tente en goed dra, maar yes, at least dat hulle vir jou kos maak daarbo. Almal nog sukkel met kos maak terwyl ek 'n berg draai konker nie. Imagine ek kom daarbo en jy's doodmoeg want dit was 'n talle ene en nou moet jy nog kos maak ook. Nee, dit maak sin wat jy sê. Ja nee, ek wil nie eens kos maak as ek baie energie het nie. En ja, en so dit ja. Dit antwoord die vraag van nou jy van kos maak. Nee, ek sal braai. Ek love braai, maar oef, nee. Ek ja nee. Ek kan nie vir kos. As ek kon kies, sou ek dalk sou ek nooit weer kos maak amper in my lewe nie, net braai en ja. So, maar dis ook 'n goeie keuse. Ja, soos ek net nog nooit dit daai gogga het my net nog nooit gebyt nie. Dit ja, dit hang nou maar af. Ja. soms byt hy, soms byt hy nie. Soos ek hou ook meer van braai of soos ietsie makliks, maar ook iets eksoties maak of soos ek sê braai, dis altyd okkie. Lekkerste vir my en ek hou van die geselligheid wat saam met braai kom. Ja. Ja. Maar okay, so sal jy bak of kook? As jy nou kook. Ek het mos wat het ek gesê kook?
Yes, ek was in haar blit, maar net ek het foef, vinnig gaan. So, jy het sê kook. Yes. Okay. Ja, ek sê dat ek kook. Ek is nou nie een bak en brou. Ek gaan nou vir jou cupcake bak, want baie geluk, ons is nou 3 weke in hierdie ding en nou gaat ons een cupcake eet. Nee, is nou nie. Nou nie die mens nie. Ja, en ek het nie gehoor, het jy gesê soet of sout? Sout, definitief sout. Nice. Ja, lucky you. Maar, kan ek jou sê, die sout ding gaan oor boltong. So. Yes, ja. Okay, ja, wel, daai is lekker. En ek gaan nie veel lieg nie. Of, as my hartse ware begeerte kom, sal ek amper lekker chocolate boor het kies. Dit sê ek baie honger is, maar as dit net gaan versmaak, sal ek definitief chocolate boor het vat. Is jy dan een soet dan? Yes, ongelukkig, soos te erg. Soos ek draai het in toemou. So ja, ek draai het in toemou. Maar jy moet sien hoe lyk my laaie en goed is by die werk. Ek het die chocolate vir as ek jy nodig het. Daar soos 8 chocolates na alle tyd. Also. Maar dit maak sin, mens moet altyd die chocolate vir backup hee. Altyd. Ja, letterlijk. Ek het ook so groen nie. Ek so sien nie my suiker val. Asof dit nog al ooit gebeur het. Het ek nou 8 chocolates daar so gereed by my kantoor. Mens weet nooit, maar jy moet die chocolate altyd by die rand hee, sowel as 'n bietjie sout, so dis waar die boltong nou inkom. Ja, nee, dis die vraag. So, wat, jy was in baie Afrika lande al gewees, wat is lande nou gewees? Jy het sê, Botswana, Mozambique, was jy in Zimbabwe? Yes, Botswana, Mozambique, Zambia, Zimbabwe en Namibia. Zimbabwe, Namibia. Sê, het jy vakantie gaan hou daar so, of? Ja, ons het van my paal en my tannie hulle Afrika gaan toer vir, ek dink ons het dit in 2 weke gedoen. 2 weke al die lande? Ja, so dit was baie vinnig, ons het nie lang geblei, soos ja. Namibia, dink ek het ons net deurgery, Zambia 1 aand, Zimbabwe, dink ek 2 aande, ek kan nie onthou, het was 'n paar jaar terug. Yes, maar dit was... Dit is like 'n experience gewees. Jo, ek dink nie, ek kan vir jou ooit verduidelik, soos wat sy experience dit was nie. Dit was bitter lekker, dit was warm en dit was om tussen die diere te slaap soos in Botswana, want daar is ons die heininge en so nie. So om tussen die diere te slaap en dan hoor jy hoe die bokke deur jou kam draf, soos dis regtig iets heeltemal anderste. Ja nee, ek moet sê, almal praat altyd van hulle wil Amerika of Europa toe gaan. Ek wil definitief, ek sal eerder so iets doen. Ek het altyd sê, ek wil ten minste eers soos 'n klomp Afrika lande sien. Ek het daar nou al 'n paar hier naby gesien, maar ek sal ook Zimbabwe, Botswana, ek sal ook eerder so vakantie 14 dae dit doen as 14 dae opvlieg na Italië toe of so iets. Ek sal eers Afrika wil sien. Maar ek sal ook net so hoog gaan, daar in die middel, ek sal soos opgaan en aan die middel skiep en dan weer Egypte doen, daar rond, by Marokko. Ek sal actually daarvan om Egypte toe ook te gaan. Dit was nou een waar ek nog die was nie. So, daai sal mens kan, soos, maar dan sal ek het nie net 14 dae maak nie. Ek sal kyk vir, kom ons sê, 'n maand maybe. Of bietjie meer, so 20 dae. Ja. Laat jy dit kan inneem ook en het geniet, want ons was elke keer so haastig en dan kan ek jou sê, dan reen dit, so dan moet ons letterlik kamp opslaan in die reen, kamp afslaan in die reen, so dit was taf. Yes, ja, ek kan denk, daar is 'n challenging vakantie op sekere tye. Nou maar, jy het seker aan die nice 4x4 route is ook gery, want yes, dit normale route is seker ja, daar so. Ja, ons het my pa het met die cruiser gegaan en my oom hulle het met, ek dink het was een of ander, ek dink 'n Hilux of 'n ding, ek kan nie onthou nie, maar dit was een of ander double cab bakkie en ons het ook baie deur die modderplasse gery, maar dan wil ons nou kyk, kan die cruiser het handle en vind ons daai typiese speel in die modder, daai story. Yes, maar ja, dit is risky om soke shit te doen as jy in Zimbabwe, Zambia of Zimbabwe is. Dit was Botswana. Botswana het soos in die Okavango Delta was daar soos baie reën gewees net voor ons gekom het. So daar was plasse en plasse water. Dan klim ons uit. Ons vergeet ons is in die wildte. Dan klim ons uit. Kyk gou 'n bietjie, loop deur die plasse water en as ons weer so regs van ons kyk, dan is daar 'n dam en 'n krokodil. Ek kyk hom weer terug in die kar. Gaan ons weer. Yes, ja, dit klink regtig soos 'n belewenis en 'n lekker vakansie. Dit was. Ek sal definitief enig iemand aanraai om dit te doen. En ek sal dit definitief ook weer doen. Ja,
Wel, yes, ja, dat klinkt flippen lekker. Daar, ja, de enigste deel van Afrika wat ik wel zal skip is dus die rechte middeldeel, soos die Congo, DRC, daar, Cameroon, Jee. die deel. Ja, ek sal daai deel op verseker skip, ek sal kies in toe gaan nie. Is wat jy my nie tyd, man? Is ons vir jou? Ja, nee, het soms is het deur in het lights gevoel dat jy my nie te tref. Jo, wat jy my nie aksluit is nie. Okay, hierdie is nou een vraag wat ek baie aan gedink het vooral toe ek jonger was, en veel van die rede is nog steeds in my kop omdat ek een rechte antwoord gekry het. Sê nou, jy kan enige superpower kies. Enige superpower, wat sê jy kies? Ek sal kies om te kan vlieg. Hoekom? Want ek voel die wereld is iets anders van daarboe af. Daarboe is jy baie vry. Is baie lichter daarboe ook. So ek sal definitief vlieg kies. Ek sê. Oké, okay, wel, dat is een nice ene. Wat zou jij zeggen? Nee, definitief die wat telekinesis. Denk eens wat. Daar wat op X-Men wat op die kalkop Dr. Charles was. Waar mensen zijn gedachten kan lezen, goed kan leggen met je kop. Want Jesse, ik denk die leren ook om, want ik denk het niet echt te plakken. Het zal mij baie helpen met mijn werk. Om te weet wat mensen denken voor die tijd. So dan, dit sal so makkelijk wees om kliënten te helpen. Dit sal ook in hem, dit sal amper te makkelijk wees. Maar, dit maak so sin. En, as ek iets nodig het, want dit is irriterend om op te staan vir goed wat jy vergeet en goed, jy kan het net beweeg, as jy het kan sien, beweeg jy het met jou mind, bring het naar jou toe. Ja, so al wat jy vir my sê is, ek moet die ijskas nabehou en dan is al my probleme opgelost. Basically. Maar sien, soos, jy moet nou weer die ijskas nabij kry. So, so ek kan altijd katte toe gaan. Ja. Hallo Jelle. Hallo. Ek is baie jammer.